Kissy, dat lijkt mooi. Hoor. Glaasje sherry of een glaasje kijk wel wat in je hand neem. Alles heren, baie dankie. Baie dankie vir elkeen wat die moeite gedoen het om vandag hier te wees. Lisma, Koenra, ek weet het as een gepaste wijse om vandag Frik se lewe en sy Frik se passie te herdenk. Ek dink ons het het wonderlik mooi recht gekry. Het was baie emosievol en ons het baie waardering vir die pilots wat die moeite gedoen het om hierdie vliegformasie gister te oefen en tyd op te offer daarvoor. Dit was prachtig en ek dink dit was die regte manier om dit te doen. Lisma, ons het dat se klap saam goed gedink om so onder mekaar een klein insameling te doen en ek het hier vir jou een koffertjie met die paar hand en ons het nie getel nie, maar Dirk is op Larry Boy en ons harte was ruim en hulle het gegee om hulle baie lief was vir Frik en lief was vir jou. So ons het graag vir jou gee. Daar is nog lede wat geld inbetaal het in ons bankrekeninge wat ons nog vir jou moet gee, maar ons kon het nie betijds getrek krijg nie. So ons het vroeg in januari ewers vir jou beskikbaar stel gaan nie. Karis al met jou skakel dan. So dit is my eer om namens die Irene Radio Flyers gemeenskap jou hier een koffertjie te gee. En gebruik het soos dat jou goed dink. Niks te sê nie. Kom ons drink op Frik, Lisma en Konrad. Dankie meneer. Op de Beers. Op de Beers. Op van sy kinders of broers hier so. Ja. Of allemaal. Allemaal, baie dankie. Baie dankie. Baie dankie. Dat gaan sê van, Dominee vraag vir ons gebed te doen. En daarna is die klap ook vir normale vlieg na hartelis. En die wat wil, hier is een braaier, as hy koole gebring, die met die vleisie gebring het, baie welkom om vanmiddag ook een bykie te kuier en te braai. Baie dankie, Dominee. Sir, kom ons, baie geleid die woord. Hemels Heere, dankie vir hierdie geleentheid om as vriende by mekaar te wees. Vriende wat lief was vir Frik en wat waardering gehad het, ook vir al sy vaardighede. Heere, dis vir ons hartseer om op hierdie manier afskeid te neem, maar tegelijkertijd is daar vreugde in ons harte. Juist omdat ons weet dat Frik besig is om in die hemel ook een vliegklap weer saam te stel. Daar weet ons vliegtuie val nie en alles werk perfect. Seën vir ons, terwyl ons hier by mekaar is, seën vir Lisma en die kinders, help vir ons om naby aan U te lewe. Here, ons wil vir die dankie sê vir Frik se lewe. Dankie vir die voorreg om hom te kon ken. Dankie vir die voorreg om vir hom lief te kon wees. Dankie vir die voorreg om baie by hom te kon leer, soos die mense wat hier is verseker weet. Ons loof en ons prys die naam. Amen. Amen. Vandag mag julle drink en plaai.